My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U. Want Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend hier by julle. Ek wil graag die boodskap 'n dieper liefde wil ek met julle deel. Ons jy kan sê ja, ek het die Here lief. En dis baie mooi en is goed en is reg. Né? Jy kan sê ek wandel in liefde en jy kan sê ja nee, die liefde van die Here woon in my. Maar wat van 'n dieper tipe liefde? Julle, dit beteken iemand het Jesus geproe, hy het Jesus gesmaak, hy het Jesus ondervind, hy het 'n aanraking van die Heilige Gees gehad en nou soek hy meer. Is dit jy? Dit is definitief ek. Ek soek meer, né? Kom ons gaan kyk na wat die skrif sê. Ek gaan vir ons uit Efesiërs 4 en dan gaan ek vir ons sommer hier van vers 14 af lees. Maak oop jou hart en ontvang. Die gebed van Paulus vir die Efesiërs. Om hierdie rede buig ek my knieë voor ons Vader en ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang. Dat hy aan julle mag gee, hier kom dit julle, dat hy aan julle mag gee die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. Julle kan sien, dis 'n dieper werk. Ek gaan dit weer lees. Dat hy julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. So dit is jou geestesmens wat inwonend diep daar binne in jou is, dat Jesus met sy hand kom en 'n dieper werk daar in jou doen. Amen. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Kan julle sien? Nou praat hy nie net van 'n liefde nie. Dat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Weet jy wat? Jou hart is die bron van jou lewe. Dis jou diepste senterpunt van waaruit God vloei en waar lewe uit jou vloei. Nou sê hy dat Christus in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Yes, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Nou sê vir my, né? Jy weet, 'n mens kry 'n oppervlakkige liefde, né? Ja, ek het jou lief. Ah, I love you too, brother, né? En dan gaan hy en hy gee nie regtig. Hy gee nie regtig verder daarom vir jou nie, né? Dis soos 'n boom. Ekskuus. Dit is soos 'n boom, né, wie se wortels op die oppervlakte hardloop. Né? Maar nou praat hy van julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Julle, dit is 'n penwortel wat al hoe dieper en dieper en dieper afgaan. Nee, daai boom gooi nie sommer om nie. Daar kan maar sterk winde kom, hy val nie sommer om nie. So kan julle sien dat daar, al ken jy die Here, al is jy in 'n verhouding met die Here, dat daar 'n persing van jou hart moet wees om dieper en dieper in hom te gaan en in dieper verborgenhede van sy liefde hom te kan leer ken. Amen. En kom ek en jy hier daar soeke dat ons daai dieper liefde van Jesus Christus kan leer ken. Nou sê hy en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp. Jy sien, jy kan begryp of jy kan ten volle begryp, né? Ten volle kan begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en hoogte is. En die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref, sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. Hoe sal jy daarvan hou om vervul te word met al die volheid van God, julle? So, hoor wat sê hy so, om die liefde van Christus te kan ken wat die kennis oortref. Julle weet, mense kan ons baie keer met hulle slimmigheid van die woord en hulle uitlegte en hulle vertalings en al hulle goed probeer beïndruk, nee, maar hulle ontbreek aan 'n liefde. Hy sê hierdie liefde wat die kennis oortref. Dat julle met dit vervul kan word tot die volheid van God. En weet julle, dit is my honger en dit is my uitroep en dit is die begeerte van my hart. Nou om in hierdie dieper liefde van Jesus en van God te wees, om hom beter te kan leer ken, moet jy 'n begeerte daarna hê. As jy 'n begeerte daarna het, dan gaan hy dit vir jou openbaar, né? En aan hom wat die mag het om te doen ver bo alles wat ons kan bid of dink. En nou praat hy nie van aardse besittings nie, julle, maar van geestelike hemelse besittings, volgens die krag wat in ons werk. Wat die mag het om te doen ver bo wat ek en jy kan bid of dink. Kom ons maak ons so toe. Ek wil laat ons saam bid vir hierdie. Vader, ons kom na U in Jesus se naam, Here. Ons smag, Here. Ons roep, Here, by God. Ons verlang na 'n dieper liefde, Here. Here, dat U U self, Here, aan ons kan openbaar ver bo, Here, dit wat ons kan bid of dink. Here, kom met die Heilige Gees en openbaar U self dieper, dieper in die dieptes van U, van die lewende God, Here, hierdie liefde wat die kennis oortref. Here, doen dit aan ons. Vra dit nou en ons ontvang dit in Jesus Christus se naam. Amen. Liefde, seëning, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.